Voel soos 'n nuusleser. Goed en jy, welkom. Episode 1, Warm onder die kraag saam met Mariska met 'n Z. Dit ons Ali. los in haar mond vandag. Stay tuned. So ons is noedel 1, brand glad nie. Die noedel eet. Eerste vraag vra, hier gaan ons. Gaan maar Dit eers. gaan regtig nie brand nie. Gaan dit uit die bord uitkom as die vraag? Ja, dit is 'n groot appie. Okay, joune kan tel, dit is 2 helpe. Okay? Sorry julle. Dis lekker, dit brand nie. Kan nie sê almal gaan so proe nie, maar Dis is chicken. Of cheese. dit is chicken. Is dit chicken? Dit is chicken. Lekker. Okay, so die eerste vraag. Watse advies sal jy vir mense gee wat nuut is in die joernaliswêreld? Sure, jy moet 'n dik vel kry. Obviously. En die proef het brand. Nee, dit is nie. En ek Kan jy? ek jok nie eers nie. Okay. Nie brand nie, maar Ja, sy kan glad nie. Sy cover die hotste stories, maar sy kan nie die hotste kos hanteer nie. Dit is chaoties. Maar dit proef die spices op dit. Maar ek sê nie dit brand nie, ek sê net ek proe dit, okay? Nee, maar okay, jy moet 'n dik vel kan hê, nê. So jy moet byvoorbeeld jouself in 'n moeilike situasie kan kry. Jy moet dit kan vat dat mense in jou face raak en jy moet cool kan wees. Verstaan jy? So en wanneer jy gaan nie 'n storie kry as jy 'n moer pluk of met mense kak, okay, partykeer jy moet hulle kak se werk dit, maar verstaan, eintlik moet jy mense, en ek probeer altyd om mense so regverdig en eerbaar, jy weet, ek treat hulle Soos hulle jou hanteer. Yes. So as jy lelik met my is, bietjie. Ja. Ek was die uitsondering, sy was baie lelik met my voor ons begin rol het. Ek is victim is Skep tissue. Maybe sensitief. Ah! Noedel 2, tweede vraag, selfde. Bietjie meer brand, maar dis nie eintlik nie. Jy dink ek lieg net. Nee, ek weet nie. Ons sal sien, okay. Ek gaan eers. As jy omval, kan ek hardloop. Hoekom kry ek heeltyd hierdie groot happe? Dit kan ek nie verstaan nie. Wag. Jy maak nie groot stories, jy vat groot hap. Ek vat groot hap, okay. Okay. Sien dit tot groente in. So kyk na. Maar dis nie bad, ek kan nog 'n happie vat. Dis lekker, hè? Ja, die voel vir my soos daai Oriental shop daar op die hoekies. Dis nie so bad nie, dit ruik lekker en proe lekker. So net iets goed so doen. Okay, so die tweede vraag. Sou jy liewer deur 'n swerm bye aangeval word of 'n beer? Ja, ek sal maar 'n beer vat. 'n Beer. Hoekom? Ek is kakbang vir bye. Ek was vir die eerste keer in my lewe op 30 met deur 'n by gesteek en hy het my nie eens gesteek nie, ek het op hom gaan sit, die asshole. Toe het my bout gebrand. My hele lewe lank steel een by my by virginity op my. Nee. Ah, ek like nie bye nie en vir 30 jaar het ek geglo ek is allergies vir bye ook, want ek was nog nooit hierin gesteek nie. So Maar dis dis my eerste jaar uit as 'n gestek het my by virginity verloor, okay. Nice. Nice. Nee, in lockdown. Kom dit, Isabel, dis lekker hierso. 'n Lekker vibe, moer so mooi plek. Vraag 3, peanut 3, want ons het nie 'n in-between noodle gekry nie. Soos jy reg voor. Hoekom sy so aangaan? Ons het die noodle of die peanuts eet toe die kamera nie record, so ons skiet hom oor. So dit bear with us. Okay. So ons gaan dan sien wat Ek weet nie of ek 'n vraag hierna gaan kan antwoord nie. Nee, dis nou maar so. Dit Een van my tande brand al. Nee, wag, dis nie twee peanuts daar nie. Het jy nie gesien hoe sukkel ek om die voriges te kou nie? Okay. Okay. 3, 2, 1, go. Ah. Alweer. Kan ek dit nie eens sluk nie? Kan ek dit weer heel uitpak? Jy kan sluk. Kan ek sit? Mag ek ook? Ek gaan ook sluk. Dis lekker peanuts hier. Ja, ek sê mos, sal ek jou lieg? Maar Wat het jy blikkies daarin? nee, lyk soos 'n ander kant wat jy koop, daai. Oor daai mielies. Ja, nog eens mielies. Was nog nog hier. Wow. Okay. Ja, maar ja, vlug met vrug, Ja, met is my reg. mond begin brand. Is reg, is reg. Ek draai, kan jy die peanuts opkry? Hulle wil my nie water gee nie, hulle abuse my. Ons abuse nie. Dis die reëls van die show. Okay, maar kom, vra, my mond begin. Okay. As jy hele joernalisting nie uitgewerk het nie, wat sou jy gedoen het en hoe klassifiseer jy die kwaliteit van joernaliswerk in Suid-Afrika? So warm soos my mond. Wel, dit is warm onder die kraag, so. Okay, hier sit 'n nuwe meaning of pressure, julle. Jo. Okay, as ek nie 'n joernalis was nie, sou ek Moet jy nee, gefluit het. So ek gelove het om klere te maak. Klere. Ja, ek is baie kunstig, ek love verf, ek love klere maak. Kan jy nou meer? Kyk net. Kyk net. So rooi soos daai aap se. Se baard. Amper. Is ek al rooi? Ja, nee. Effens. Kan ek maar komkommer weer suig? Ek eet nie eers komkommers nie. Okay, Wat ja. is gedeelte van die Maar ek voel ook my neus wil begin loop. Dis okay. O, weet jy wat journalistiek in Suid-Afrika? Ek wens ek Die kon hierdie- kwaliteit, die kwaliteit. Ek wens ek kon hierdie vraag antwoord met my mond praat. Gee my 'n krukkie as ek Nee. Nou, okay, fine, fuck jou. Okay. Ek dink nie dit is wat dit kan wees nie. Ek raak baie kwaad, ons het net nou gepraat oor, sorry julle, sjoe. Ek weet nie of dit fucking snot gespreek is nie. Nee, okay, maar wat my pla is dat daar, hulle vertel altyd net een kant van die storie. Jy hoor altyd net die victim se kant, wat die mense verkeerd gedoen het. Jy hoor sekere stories altyd net, ja. Ek dink die brand is besig om weg te gaan. Nee, dit gaan nie. Dit gaan weer. Gaan hy weer terugkom? Nee, okay. So ek voel dat daar nie genoeg al die kante van 'n saak vertel word nie. En ek voel ook baie keer in mainstream media word ons media gedirect. So as hulle sê sensitief is cool, dan is sensitief cool. En daar's sekere topics, jy sien ek het dit gesê. Met 'n brand. Showmax. Showmax, Devil's Dorp. Maar daar's ook 'n deel waar die media half, as hulle nie in iets belangstel nie, is dit asof dit nie 'n storie is nie. Maar verstaan. Jo, ek dink ek het dit geantwoord. Het ek geantwoord? Ja, jy het. Verstaan julle die woorde wat by my mond uitkom en ek doen nie? Noedel 4, vraag 4. Ah, ons is by noedel 3. Mooi wag, ek is Vier. mal. Julle, hulle het my brein weggebrand. Kyk net, kyk net. Noedel 4, vraag 4. Is jy reg? Ja, ek dink so. Seker. Ek gaan hom try. Okay. My stem klink anders. So kan julle hoor my sinusse is besig om oop te gaan. Okay. Okay. Ek Ek gaan sal nou half toe, kan ek ek sal jou mercy gee een hap. Ek gaan hom laai. Ek gaan hom try. Wat groot hap wat in jou keel kom, hè. Kan ek hom net sluk? Gaan hy die demone uit my siel uitvang? Ek weet nie hoe gaan hy uitkom dan nie. Dalk hopelik kom hy net so uit. Julle wie tjotjie 'n brandnoedel? Wie duiwel. Oor nice, alles gaan brand, alles. Hy sê Preel. Preel. Hy proe amper lekker, né? Vat nog al. Nee, fuck dit. Wag, ek gaan jou net wag. Hier kom hy. Hy brand al daar. Vat jy nog al? Nee, wag. Laat jy die volle Hoekom wil jy hê ek moet brand? Ek wil nie hê jy moet brand nie. Kan raak dit nie rooi nie. Nog nie. Vat nog al. Wat dink jy? Jy moet die bar hoog stel vir die ander mense op die show. Ja, fuck, maar ek dink nie mense kan so baie kak soos ek kan jaag nie. So, ek gaan maar. My hart pyn. Okay. Maar ek dink ek het dit reg uit af die muur gestrooi weer. Julle, as julle ooit weer op hierdie show gaan wees, watch hierdie move, check hierdie move. Wat gaan nie ons gaan. Okay. Vat met jou hand. Nee, wag, okay, ja. Maar die triek was, brand hy jou hande ook? As jy moet dit nie in jou oë vat nie. O ja, die sit jy mos in jou oë gesit. Ja, gister. Ja, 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 ja. Ek wil Dit is 'n pil. Ja, dit is 'n pil. Hallo. Ek sê kyk. Is jy reg? Nee, kom by. Jo. My. Jo. Ja, wil ek kyk. Ah. Hier kom hy. Hy het my hier getref. Ja, hier by die ore, né? Nee, hy sit tussen Geloof my jy dood verhemelte in. Ja. Jy weet hy tongetjie. Ek dink my tongetjie is so shame. Ja, dit moet dan. Kyk, kom ons kyk. Vierde vraag. Wat se advies sou jy vir mense gee wat op die show nog moet kom? Moenie vir sy tricks val nie. Okay, moenie vir sy Tricks? mooi praatjies vra nie. Val, sien ek kan nie eens my lyn mees nie. Ek het my letters verloor. Dit brand so, kom aan. Nee, ek voel eintlik okay. Okay, weet jy wat, nee? Ek het hierdie ding gesluk. Sy het my mond geskiep so bietjie. Hy vang my in die verhemelte hier in my keel, so bol daar. So, weet net ek brand aan die binnekant. Van die brand. Ek sal nie brand. Ja, as mense hier kom, sal ek my advies sal wees, het moerse baie fun, want dit is regtig fun. En dit brand. Waar kom dit nou? Ek kom weer terug. Ja. Kom hy weer terug. Ek weet nie, dis soos 'n stiefkind. Jy kom nou verskriklik terug. Wat het jy aan hierdie stiefkind gedoen? Hierdie Niks nie. stiefkind is baie kwaad. Ah. Ah. Daylight come. Ek kom weer. brand in my boonste lip. Nee man, ek praat hier onder. Nice. Nice. Vraag 5, noedel 5. Hoe voel jy? Lekker. Hoe sweet jy? Ek sal staf. Dis hot stuff. Is jy reg vir die? Ek het gedink dis die ergste, want kyk hoe gebrand is dit, maar ek weet nie. Dink jy kan 'n worteltjie by? Ek het letterlik nou aan op 'n live 'n vol bakkie van daai by myself opgegee. Maar dit voel of die duiwel binne hom lewe, of is dit nou die een? Ja, nee, dis hierdie een, hè. Ai, okay, maar Want hy een kou hy, vertel vir hoekom sê jy lekker toe kan. Want sy sluk net. Daar's En ek choke ook. Hey. Jy het my genooi, moenie nou bang raak. Ek Jy is is nou bang nie. Ek is nie sensitief nie, is ek? Ek dink is ek sensitief. Nee. 1 2, 3. Maar waarom? Dis rooi chilies. Ag, dit is ook. Ek sien ek het. Is dit nie snaaks ek begin te fluit nie? Ek kan nie eers fluit nie. Ek verstaan. Is jy reg met jou daar? Nee, fok nog. Ja. Okay, nog 'n kleintjie. Maar wat's fout? Nee, is warm hier in Menlo, hoor. Ah, warm topics, warm mense. Hoorie, maar wat as ek nou nie kan praat nie, joh? Solank ek net nie jou skryfhand affekteer nie. Ek dink jy gaan my brein affekteer. As ek nie môre kan werk nie, te veel noedels. Hoe gaan ek ooit? Hoe gaan ek? Vandag. Ja, moet ek gaan. Wat jy? Jo, dit voel of daar 'n chili uit my mond uitgebore word. Jo, Kyk hoe sweet jy. ja, hy het so uitgekom. Ah, Help jy blaas my? Maar ek moet die vuur uitkry. So, daar's 'n vraag, is reg? Ek weet nie. Vertel ons meer van jou boek. Waar kan jy mense hom kry? My boek uitgewerk. Elkos. Nice. Ek dink Malherbe Uitgewers. Balkan Books. Lekker. En hulle kan jou PM ook. Ja, Facebook. Instagram. En ek het nou net TikTok begin. Hoekom gaan my stem so? Jy nog hard hè? Nee. My ore brand. Ek kan nie meer praat in my boek nie. Gaan soek my boek op Facebook. Oh, Gaan soek my op Facebook. sy is hier bo getag ook. Ah. Dankie Ja. dat jy ingeskakel het. Warm onder die krag. Het is te warm. Episode 1. Ah.